Dit is Dinsdag 11 November en wat 'n lekker voorreg om u as gemeente en medegelowiges te mag groet in die mooi naam van Jesus die Christus, die koning van my lewe, hopelik van jou lewe en van die kerk. Geliefdes, wanneer ons hierdie boodskap vanoggend ook onder mekaar versprei en dit onder mekaar se aandag bring, is dit met die oog op eerskomende Sondag se Kerssangdiens. 'n Diens waarin ons lofliedere bring, sing, aanbid en ons verluister aan melodieë wat die koning van die wêreld, Jesus die Christus, eer bring. En daarom nooi ek jou om ook in hierdie week die Here Jesus weer as koning, die ware koning in jou lewe te erken en om die regmatige plek van koning in jou lewe te bied. En daarom kom ons blaai na Psalm 47 toe. En wanneer 'n mens hierdie Psalm lees, dan is dit 'n pragtige Psalm wat gaan oor God as koning, koning van ons lewe. Hy is die groot koning, staan daar in vers 3. En dan in vers 6, God gaan op na sy tempel toe, onder gejubel. Die Here gaan op, terwyl die ramshorings blaas. Prys God, prys hom met psalms, prys hom, ons koning, prys hom met psalms. God is koning oor die hele aarde, sing vir hom 'n lied. God is koning oor die nasies. God is op sy heilige troon. Mag die koning, jou koning, die koning van die kerk, al die eer kry in jou lewe. Mag dit vir jou vandag 'n doelbewuste keuse en besluit wees om te sê ek het 'n koning en ek buig voor my koning en ek aanbid my koning en alles wat ek het kom van my koning af en alles wat ek het wil ek aan my koning wy. Myself, my hart, my gedagtes, my woorde, my dade, my tyd, my geliefdes dra ek aan my koning op. En mag my koning met my handel soos hy goeddink, want sy hart is vol liefde, vol genade en vol regverdigheid. Dit is met hierdie koning wat ek dan sê, die lewe maak sin. Die lewe is 'n fees. Psalm 47 as gebed. Prys my koning. Prys hom, ons koning. Prys hom met psalms. God is koning oor die hele aarde. Sing vir hom 'n lied. God is koning oor die nasies. God is op sy heilige troon. Ag, mag dit vir jou vanoggend net opnuut weer bring by die heilige, kosbare waarheid. Jy het 'n koning, die koning, en mag ons voor hom die knie buig, want daar gaan 'n dag kom wat elke mens, elke nasie, elke volk, elke taal, hulle wat lewe en hulle wat reeds gesterf het, oor hulle lippe dit sal bely en hulle sal die knie buig. Jesus Christus is die koning. Amen.